Ons is hierso by Agri Pieces vandag. Ek praat met Wimpie, nê. Nee, as jy lus is om 'n dik bal te maak, nee, ek praat van offisieel die swaarste bal op die Baler Challenge gewees, nê. Nee. Hoor 'n bietjie hier, daai maskar besigheid. Ons luister. Wimpie, hoe lyk dit? Lekker, en jy, Chop? Nee, doodstil, rustig. Nee, man. Eerstens baie geluk, julle het offisieel die swaarste bal gemaak vir 'n vaste kamer baler op die Baler Challenge. Verduidelik my gou maskar, nê, nee, want dit is toe nog nie net enige baler nie, nê. Nee. Nee, dit is nie enige baler nie, Chop, nee, dankie. Dankie vir die geleentheid. Ja, nee, Maskar, soos jy gesê het, het ons ons uitgangspunt op die baler resies was om die swaarste bal vir die dag te doen. Ons het inteendeel het ons derde geëindig met die resies. Wat ek dink nie te ver agter was nie. En vir jou eerste probeerslag regtig nie sleg nie, nê. Nee. Ja, nee. Nee, so Chop, nee, vir 'n ou wat 'n kontrakteur baler soek, is hierdie definitief die perfekte baler om na te kyk. Jep. Nou oké, wat maak hom 'n hoe kan ek sê, wat maak hom so robust dat hy actually die mas kan opkom? Man, om mee te begin het hy uitgekom met drie perde. En jy sal sien op die deur het hy nou net twee. Die derde perd is na Ferrari toe. So dit maak die baler uniek. Nee, kom ons begin van voor af. Hy het 'n 2.1 meter pick-up en jy sal sien hierso by sy PTO het hy 'n 'n gesplete radkas. En die voordeel van dit is die krag word versprei deur die baler. Yes, so split daarso en dan het hy, ek neem aan, soos hy die pick-up seker van die kant af aandryf of watter kant af? Yes, hy sal die pick-up van die linkerkant afdryf en dan die baalkamer van die regterkant af. Wat hy hom daar so hardloop. Yes. Wil nou 'n bietjie daai kant gaan kyk. Okay, en dan watse pick-up het hy op? Hy het 'n camless pick-up op. Ja, camless pick-up. Ja. Okay. En die voordele daarvan is jy het min sluitende dele op jou pick-up en dit is wat hy ou wil hê. Ja, nee, want jy weet, veral in hierdie day and age, elke dingetjie wat sluit, daai besigheid werk hier, nê. Nee, 100%. Right, en ek neem aan hy het messe ook wat jy kan insit. Ja, hè? hierdie is die Diavel 630 cut. So jy het jou messesisteem wat jy kan engage of dan nou disengage, sou jy dit wil gebruik of nie wil gebruik nie, afhangend van wat se materiale ou baal. En ek sien hy het sommer sy oliekannetjie daarso, so ek neem aan redelik alles self lubricating. Ja, hy lubricate sy ketting self en dan sal jy sien op elke kant van die baler het hy 'n sentrifugale stelsel wat jy dan 'n grease en die grease word versprei na jou verskillende ratte en bearings toe op die baalkamer. En dan sort hy hom sommer klaar uit daar. So ek pomp net op een plek. Jy pomp nee. net op een plek en hy versprei die grease, ja. Okay, maar hierdie Maskar ouens, nê? Nee, hulle actually het ek gehoor dat hulle vir van die ander ouens wat ook balers en goeders maak in Italië, dat hulle actually die goed in hulle fabriek vervaardig. Is dit so? Dit is definitief die waarheid. Chop, Maskar vervaardig vir van die verskaffers in Suid-Afrika, vervaardig hulle balers wat ook dan nou 'n voordeel is om hom 'n goeie baler te maak. So hulle, dis nie net dat hulle nou gister besluit het hulle bou balers nie. In Italië is dit wat hulle omtrent doen. Definitief die geval en in Europa is hy definitief een van die markleiers ook. So En daar is mos al ek het daar by Rocco ook 'n ou Maskar gekry wat al jare daar is, nê. Nee. So dis ook nie eintlik 'n nuwe brand in Suid-Afrika nie. Daar is al 'n klompie wat ingekom het. Nee, Maskar is definitief 'n brand wat al lank in Suid-Afrika loop. Ek dink daar is al 'n hele paar balers wat in die veld loop. Ons dra onderdele op die baler. Ja, ons het al 'n hele paar oproepe gekry van ouens wat parte soek. So parte is beskikbaar by ons. So julle help nou weer om die ander ook aan die go te hou. Dis reg, ja. Okay, en aan hierdie kant is basically waar jou rollers en al daai goeders is. Ek gaan net gou so oorsig. 100%. Dit is waar jou baalkamer aangedryf word. Hy is toegerus met 19 rollers. Die voordeel van 'n rollerbaler is jou kern van jou baal word van kleins af gevorm en dit is wat veroorsaak dat hy 'n lekker swaar baal kan maak, soos wat jy daar voor gesien het. Ja wel, ons het hom dit duidelik daardeur sien. Okay, dan hierso het julle die kleiner enetjie, nê? Nee. Ja, hierdie is ons intree vlak op die Maskar reeks. Dit is jou Corsa. Hierdie is vir jou meer kleiner outjies wat net 'n paar bale wil maak. Eenvoudige baler. Hy kom uit met 'n net en 'n toustelsel. Ook 'n 2.1 meter pick-up. Dis 'n kettingbaler. Hy word aangedryf deur 'n ketting. Ook 'n baie nice baler. So is dit dis 'n kettingbaler. Ja. Nee, dis nie 'n rollerbaler nie. Nee, hierdie is 'n kettingbaler. So dis nou hierdie een wat perfek gemaak is. Jy weet, daai een kan ook mieliereste baal en alles, maar hierdie is nou jou, kom ons gaan baal vir enige ding. Nee. Ja, as jy sou jy wou, ja. Sy wou op die einde van die dag. Ja. En dan ook, ek neem aan, 'n cam pick-up. Yes, hy is ook toegerus met Ag, 'n camless pick-up, 'n camless sorry. pick-up. Yes, wat ook veroorsaak dat hy min sluitende dele op die pick-up het. En sê gou vir my, as mens nou kyk, ek wil net gou kyk hoe lyk hy hierdie kant. Want die kettingbalers mos nou baie minder goed die wat ek nou kan kyk en jou kan vra. Ja, maar dis cool dat hy actually self lubrication ding het, nee. Vir wat gewoonlik hierdie is mos maar meer jou entry tipe balers en dan snoep hulle ons op daai goeders. So dis goed dat hy actually daai self lubricating dinge op het. Absoluut. Absoluut. Jy wil nie die hele tyd jou kettings olie nie. So dit is 'n groot voordeel. Ek dink vir enige baler wat loop en wat werk, dat jy 'n stelsel het wat jou ketting self lubricate. Okay, so hierdie een is die, ek net gou kyk. Ek moet mos 'n Hierdie is ding die sien. Corsa 420L. Nee, Corsa 420 en dis die Diavel. Ja, Nee. die Diavel 630. Kyk, Wimpie, dankie baie. plesier, Chop. Right, so. Wag, ek sommer hier by die perdjies bly. Hulle lyk mos so. Nee. Soos sê, die derde perd is daar by Ferrari. Nee. Okay, as jy belangstel in 'n Mascar, luister hier. Ek dink regtig, as jy 'n kontrakteur is of as jy 'n klomp bale maak, definitief iets om na te kyk. Sy sê swaarste bal op die Baler Challenge gevat. Daarso tussen al die manne. So jy weet, hy kan 'n bal hard stamp. Dis die van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.